God het in die Ou Testament ooreenkoms met Abraham aangegaan. Ons noem het 'n verbond. Die verbond kan vergelyk word met 'n testament waarin God al sy gawes tot sy kinders se beskikking gestel het. En by die doop bevestig God dat ons en ons kinders in hierdie testament of verbond ingesluit is. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. Dit beteken dat hy ons Vader is wat ons liefhet en vir ons sorg. Dat Jesus Christus ons verlosser is. En dat die Heilige Gees in ons woon, van ons nuwe mense maak en ons lei. Geen mens kan hierdie gawes van God verdien nie, want ons sonde waarmee ons gebore word, veroorsaak dat ons die dood verdien. Jesus het egter die straf vir die sonde op hom geneem en aan die kruis in ons plek gesterf. Daarom kan God nou die ewige lewe as geskenk vir ons aanbied. Ons kinders is ook hierby ingesluit. Al verstaan hulle nog niks hiervan nie. Die betekenis van die doop kan maklik verkeerd verstaan word. Die doop is nie 'n mooi gewoonte wat ons ter wille van ander mense onderhou nie. Die doop is ook nie 'n bygelowige handeling waardeur ons teen gevaar en ongeluk beskerm word nie. Dis ook nie die geleentheid waar kinders hulle name kry nie. Dit gaan by die doop oor God wat hom in liefde aan ons mense verbind. In Christus, saam met Christus, het ons en ons kinders reeds betaal vir ons sondes. Ons het nou gehoor wat die doop beteken, en nou wil ek vra dat die volgende doopouers net hiervoor sal kom antwoord, dat ons hulle kindertjies doop. Gerard en Linda Visser, en Peer en Griselda Cronje. Verstaan sy my? Dankie, ja, kyk jy so my, dan kyk ons vir die gemeente. Julle eers vra en dan kan ons wys. Welkom julle. Eers 'n belydenis, dan 'n belofte. Hier is die belydenis. Glo julle in God die Vader wat julle versorg, julle bewaar en julle liefhet. Glo julle in Jesus Christus wat vir julle sonde aan die kruis gesterf het. Glo julle in die Heilige Gees wat in julle woon en wat julle rig en lei om volgens die wil van God te lewe. Bely julle dat alhoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. Gerard en Linda, Peer, Griselda, en nou 'n belofte. Die doop wat ons gaan bedien, vra dat julle die volgende sal beloof. Beloof julle om hierdie kind, soos hy of sy groter word, oor die betekenis en eise van die genadeverbond en van die doop in te lig. Beloof julle om vir hom en haar 'n voorbeeld te wees van geloof en gehoorsaamheid, wat dit beteken om die Here te ken en die Here te dien. Beloof julle om hom haar te help om God se beloftes sy eie en haar eie te maak. Julle antwoord weer? Ja. Antwoord. Daar sy. En nou kan die kindertjies vorentoe kom en ek weet nie waar is die ander ouetjies nie, niggies, neefies, enige ou kinders kom en bring net die twee saam wat gedoop moet word asseblief. Laat sy, kom. Gerard en Linda, julle kan maar kom. Dis nou familie en kinders, is daar ander kindertjies wat ook wil kom kyk dalk?
beter wil sien. Ja nie ouer is 10 nie. Julle alright. Daar sê, goed. Toe maar, as ek kom net by, kom ons alright. Boeta, ons gaan jou doop met water, alright. Adriaan Visser, ek doop jy in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Dankie. Staan ons maar daar weer, hoor. Pierie, Griselda. Die hel maar net kan sien wat hier gebeur, hoor. Sies toch. Kan sy sien? Alright. Isel Kronje, doop jy in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons gaan soen. Henny, help net, asseblief. As daar nog ouderlinge is, ek weet, Eduard, maar jy is achter, jy is besig daar. Jaco, jy is ook vast en besig. En nie, jy verteenwoordig maar die kerkraad. Enige ou wat voel, hy wil kom, handdruk gee, maar dan gaan jy op die kerkraad dien. So, is welkom. Kom, laat ons vir julle gee. Die vreugde
Palmsondag, laaste Sondag voordat Jesus gekruisig is en opgestaan het uit die dood. En ons praat daaroor met mekaar. My tema, as ons stil bly, wat uit die teks uitkom wat ons gaan lees. Daar is 'n spreekwoord mos in Afrikaans en het kom van die Nederlands wat sê, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Wat in jou gemoed leef, wat regtig vir jou belangrik is, is waaroor jy kan gesels en maklik gesels en lang kan gesels. Dis mos nou wat die spreekwoord sê. En ek dink nie ons het moeilikheid daarvoor en as ek nou 'n paar onderwerpe vir julle neersit, gaan ons lekker begin gesels. Ons kan praat oor Eskom, die minister van elektrisiteit wat aangestel is, van kragonderbrekings. Rissenburg gaan nie lekker kan saampraat nie. Maar as jy buite Rissenburg is, gaan jy praat oor beerdkrag, al die dinge, sonder dat ons sê, maar dit is moeilik om daaroor te praat. Ons gaan praat oor rioolpype wat bars, waterpype wat stikkend is, die munisipaliteit, geld wat gemors word. Sit ek dit op die tafel dan gesels ons maklik daaroor, want ons harte is vol daarvan, nie waar nie. So kan ons 'n paar onderwerpe insit. Ons kan praat oor die blou bulle, maar dan kom maar stilte, soeie, nie waar nie. Ja, bietjie moedwillig, skies. Maar, is dit nou belangrik vir die koninkryk van die Here? Dink jy rioolpype en paaie wat sleg lyk en krag, is enigszins 'n onderwerp wat die hemele oor sal praat? Dink nie so nie. Maar Jesus is die koninkryk van God. Dis waaroor gepraat moet word. En dit is die wil van God. En dis die opdrag aan die kerk. As ons stil bly. Teen die agtergrond van waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Dan wonder ek, hoe vol is ons harte? Kom ons bid eers aan. Heere God, as ons na die woord toe gaan, daai Sondag, laaste Sondag wat Jesus ingegaan het in Jerusalem, maak dit vir ons oop asseblief. Want daar is so baie lyne wat saamkom, Heer, en dat ons maar net iets probeer verstaan van hoe gelaai die Sondag was, hoe diep die boodskap was. En as ons daaroor nog wil stil bly, Here, vergewe ons sommer nou al. Want U het gesê, as ons stil bly, sal die klippe dit uitroep. Seën vir ons, ook in U woord, se verstaan. Amen. Kom ons gaan lees. Dis Lukas, ek vat Lukas se teks, Lukas 19. Die Bybel sê dit, is dit reg so, anderster gaan ons, ek het hom bietjie klein, die teks kan julle lees, is dit reg? Kan julle sien? Is dit reg? Henny, kan jy lees? As jy sien, is dit alright. Met jou brille val. Is dit reg? Dis daai Sondag en hier gebeur dit. Nadat Jesus hierdie dinge gesê het, het hy voor hulle uitgeloop op pad na Jerusalem toe. Toe hy naby Betfage in Betanië kom teen die Olyfberg, stuur hy twee van sy disippels vooruit met die opdrag: "Ga na die dorp toe daar reg voor julle. Net soos julle inkom, sal julle daar jong donkie kry wat vasgemaak staan. Geen mens het nog ooit op hom gery nie. Maak hom los en bring hom hier. En as iemand vir julle vra waarom maak julle hom los, moet julle antwoord: die Here het hom nodig." Die twee wat gestuur is, gaan toe en kry alles net soos hy vir hulle gesê het. Terwyl hulle die donkie losmaak, vra sy eienaars vir hom of vir hulle: "Waarom maak julle die donkie los?" Hulle antwoord: "Die Here het hom nodig." Toe bring hulle die donkie na Jesus toe. Daarna gooi hulle van hulle klere op sy rug en help Jesus opklim. Terwyl hy aanry, het hulle van hulle klere op die pad oopgegooi. Toe hy na by die stad kom teen die afdraand van die Olyfberg, het die hele skare juigende volgelinge God uit volle bors begin prys oor al die wonderwerke wat hulle gesien het. Hulle het gesing: "Loof die koning, hy wat in die naam van die Here kom, vrede in die hemel en eer aan God in die hoogste hemel." En dis ons teks wat skuins gedruk is. 'N paar fariseërs uit die skare sê toe vir Jesus: "Meneer, maak stil die volgelinge." Maar hy antwoord: "Ek sê vir julle, as hulle stil bly,
sal die klippe uitroep. Toe hy nog nader kom in die stad voor hom sien, het hy daaroor gehuil en gesê, as jy vandag toch wil insien wat vir jou vrede nodig is, maar nou is jy blind daarvoor, daar sal daaroor jou kom, dat jou vijande vestings teen jou oprig en jou omsingel en jou van alle kante beleer. Hulle sal jou met die grond gelijk maak en jou inwoners uitwis. Hulle sal in jou nie een klip op die ander laat bly nie, omdat jy die betekenis van die tyd toe God gekom het om jou te red, nie besef het nie. Gemeente, om die tekstgedeelte net te verstaan eers, is daar so drie lyne in Lukas wat ons moet volg. Nou, Lukas, terloops, is die een wat die langste geskrifte het in die Nuwe Testament, dis nie Paulus nie, dis Lukas, want Lukas skryf die evangelie, maar hy skryf ook handelinge. So jy moet eintlik Lukas handelinge so aan een lees, dan verstaan jy die boodskap van Lukas. Maar goed, so wat is die drie lyne wat ek net so vinnig wil aanraak? Die eerste is, ons moet iets verstaan oor die stad Jerusalem, want dit fungeer. Vir Lukas is Jerusalem belangrik, soos wat het destijds was. Lukas verwys 90 keer in sy evangelie na die stad Jerusalem. Nou, dis baie, dis so 65% van die kere in die Nuwe Testament waarna verwys word. So, Jerusalem moet ons verstaan, dis belangrik. Die tweede in die tekstgedeelte is, Jesus skare juigende mense wat opgewonde is, wat bly is, daar voordat hulle die stad ingaan. En ons moet weet, hoekom is hulle so opgewonde? En dan Jesus, wat deel van die skare is, wat net teenoorgestelde reaksie het, hy huil, Jesus huil. En ek het gekyk, regtig, Griekse tekst sê, hy het gestaan en het het uit om uit gebars as het ware. Hy huil bitterlik. Nou ja, dis die drie lyne wat ons moet volg. Nou, kom ons begin by die stad Jerusalem. Daar was vandag nog so'n besondere atmosfeer, en ek het nou gevra, hoe kan ons die woordkie vibe vertaal, en sê die manne, nee, maar julle sal verstaan. So verskoon my, daar's 'n vibe in Jerusalem vandag nog, en daar was 'n groot vibe in die stad Jerusalem. Jy weet so, as jy daar inkom, dan het jy so gevat. Nou ek verwys maar, want ek het soeits opgetel so 'n paar jaar terug, toe ek nou besig was met studies daar in Bloemfontein, soos 2-3 dae daar bykie oornag het en gewerk het in die bib, dan tel jy so vibe op van Bloemfontein, nee? Dat die universiteit is daar, en daar is iets besonders, maar daar is Radio Oranje, en as jy so 1 of 2 geluister het, dan kom jy achter, maar dit gaan oor Bloemfontein, en hoe belangrijk het is, en al die bezighede, jy begin het so optel, en toe ek aan die mol inkom, wat so oor kan die Vrystaatstadion is, hier is die Cheetah Rugby span, jy weet, dis so ons plek. Daar is 'n vibe. En daar was 'n vibe in Jerusalem. So belangrik. En om het nou nie te verduidelik nie, het ek sommer net 'n paar tekste gevat, want die hele Ou Testament is vol daarvan. Ek wil sommer kyk na een psalm, psalm 48, en ek lees, hierdie ou, of hierdie skrywer, is so in Jerusalem. En dis vir hom ontsettend. Hy tel hierdie vibe op. Hoor wat sê hy, die Here is groot, aan hom kom al die lof toe, hier in die stad van ons God, hier op sy heilige berg, dis ons Godstad, sê hy, Jerusalem is die Godstad, sê ons berg is een heilige berg, mooi, hooggeleë, een vreugde vir die hele aarde, sê ons berg teen die noorde, die stad van die groot koning, hy kan nie uitgepraat raak, hoe lekker het vir hom is om hier in die stad te kom, Jerusalem, en hy sien die tempel daar teen sê ons berg, hy sê, hier in die tempel oordink ons die trou, o God. Daar is ons saam om die Here te aanbid. En hoe sê hy, gaan om Sion, trek reg rondom, tel sy torings, bewonder sy mure, bekyk sy versterking, so dat julle dit aan die volgende geslag kan vertel. Loop ek hier rond en dan kyk jy, die God is ons God vir altyd, hy sal ons altyd lei. En toe ek nou die laaste vers lees, voor laaste vers, toe dink ek maar, ek het nog altyd moeite gedoen oor jare heen, om as ons afry Mosselbaai toe, dan ry ek deur Graafrenet, en dan ry ek so na die middel, sy sirkel, groot sirkel, en daar is die NG Kerk, jylle kemmers, jy moes het al gesien, het Graafrenet,
'n so wit, wonderlike, mooi wit kerk. En ek doen moeite om daar verby te ry en ek het vir my kinders gesê, wauw, kyk hierdie mooi kerk, en ons het al daar gestop sommer net. Want dit is 'n mooi gebou, dit is 'n mooi kerk, dit vertel iets van Godse teenwoordigheid, is het nie? Nou dink ek net hoe hulle gevoel. Opgewonde, Jerusalem, die Godstad, daar is die tempel op Sion, was nog altyd baie besonders. Jerusalem is besonders, daar is 'n vibe. Ek wil net iets bysit, want het gaan oor, ja, God, wat daar bly, dit is Psalm 232, wat 'n pelgrimslied is. Die ouens sing het as hulle Jerusalem toe gaan, ja, die Heer het Sion gekies en dit vir hom as woning begeer. Dis my rusplek vir altyd, hier wil ek woon, dis my begeerte, so sê die Heer. So, die tempel is die huis van die Heer. Hulle sê dit, en hier is God teenwoordig, hoe besonders is het, nou kom hier iets by. Die Heer het die eed teenoor David afgelê, dit staan vas, hy sal daarvan nie afwyk nie. Ek sal een van jou eie seuns in jou plek laat koning word. Verwys na 2 Samuel 14, toe David gesê het, my ek wil vir die Heer een huis bou, want hy het Jerusalem van die Jebusiete afgeneem, nou wil hy daar bou, nou sê die Heer, nee, ek gaan vir jou een huis bou. Uit jou nageslag sal daar altyd een koning kom, so Jerusalem sou ook die koning met die klein lettertjie, koningstad wees, soos altyd. En hy sê dit hier ook, daar sal ek die heerskappy vir David vestig, vir my gesalfde, 'n nageslag op die troon verseker. My Messias, die koning uit die David, daar sal hy wees, nou op wees, of tydelik in Jesus' tyd, het hy verwagting geweldig geleef. Onthou nou die Romeine het geheers, en nou wag hulle, die tyd moet nou ryp raak. God is nog hier, die tempel is herbou, tempel wat vroeër plat geslaan is. Nou wag hulle vir die Messias, die koning wat sou kom. As 'n opgewondenheid, die tyd moet ryp raak. Hier somme iets uit, Jesaja 65, wees bly en jubel sonder ophou oor wat ek gaan skep. Die volk kyk vorentoe, die profeet sê, daar kom 'n dag, wat die Heere Jerusalem niet gemaak. Ek gaan die Jerusalem skep wat vol blydskap is. Sy inwoners sal vreugde hê. Ek sal jubel oor Jerusalem. Ek sal bly wees oor my volk. Daar sal in Jerusalem nie meer iemand gehoor word wat huil of om hulp roep nie. Openbaring haal het ook aan. Sy praat van die nuwe Jerusalem. Maar dit het geleef. Nou ek wil net hê, voel hierdie vibe, voel hierdie iets oor die stad, die Godstad. Die tempelstad, die mooi geboue. Disippels het op stadium vir iets gesê, wauw, kyk die mooi geboue. Sê Jesus, maar nee, hierdie geboue gaan afgebreek word, in 3 dae gaan het weer opgegaan, ek het oprig weer op 'n ander manier. Die stad. En nou kom hierdie ouens, en hulle gaan in Jerusalem, en hulle die groot paasfeest wat voorlê, die verlossingsfeest, soos God hulle uit Egipte verlos het. Dis wat hulle gaan herdink. Dis 'n opgewonde klomp mense wat na die stad Jerusalem toe gaan. Dis die agtergrond. Dit speel 'n groot rol vir Lukas. Die tweede is Lukas beskryf die reisverhaal van Jesus. Op 'n stadium het Jesus Galilea besoek en hy daar dinge gedoen. Nou draai hy letterlik sy gesig na Jerusalem toe. En dis hier van hoofstuk 9 vers 51. En as jy nou Lukas lees, dan kom jy agter. Lukas wil hê ons moet verstaan dat Jesus 'n besluit geneem het. Hy moet nou Jerusalem toe gaan. Vir hom het dit ander betekenis. En Lukas gooi dit elke keer so in. Hier is Jesus op pad. Sy reisplan begin. 9:51, toe die tyd nader kom, die God bepaalde tyd, dat Jesus in die hemel opgeneem sou word, dat hy vastbeslote die reis na Jerusalem begin. Hy het letterlik sy gesig gedraai, dis die Hebreeuse uitdrukking wat wil sê, hy het gedink en hy het 'n finale besluit geneem, en jy gaan hom nie daarvan afkry nie. So Jesus besluit, nou is dit ryp, nou moet ek doen wat God vir my gee om te doen. En nou begin hy sy reis na Jerusalem toe. Hierdie Godstad, hierdie belofte stad, die stad met die vibe, Jesus lef hom voor. Nou sê Lukas, omdat hy opgeneem gaan word. Kyk bietjie wat beskryf Lukas, wat gaan als daar gebeur.
Hier is die hele paar tekste deur die Lukas, ek gaan net 'n paar aanhaal. Hoofstuk 13, op daardie selfde oomblik het 'n aantal fariseërs vir Jesus kom en sê, jy moet pad gee na 'n ander plek toe gaan, want Herodes wil die doodmaak, koning Herodes. Hy het laat sy mense in vir jou, want Herodes is die jaloerse koning, hy is tans die koning wat daar gesetel is in Jerusalem, hy is 'n heidense koning, maar het hom aangestel om oor die Jode te heer, so dit was chaos gewees. Maar Jesus sê vir hulle, gaan sê vir daardie jakkals, kyk, vandag en môre dryf ek nog bose geeste uit, maak ek mense gesond, maar op die derde dag sal ek my werk klaar maak. In elk geval moet ek vandag en môre en oormôre die reis voorsit, want dis ondenkbaar dat 'n profeet op 'n ander plek as Jerusalem omkom. So hy is klaar besig om met sy disippels te sê, maar vorige een was opstanding, hierdie is ek gaan daar sterf, want Jerusalem is nie vriendelik met profete nie, maar dis waar hy nou op pad is. Kyk net waarmee is Jesus besig, op pad met sy reis. Hy loop, maar hy is nie net ou wat oorslaap en aangaan en nou vat ons nog 'n stukkie paar kilo's aan nie. Hy is besig om sy koninkryk te verkondig, God se koninkryk. Hy is besig om mense gesond te maak. Hy is besig om bose geeste uit te dryf. Dis wat hy elke dag doen. Dis sy reis op pad na Jerusalem, sy finale bestemming. Ons kom by hoofstuk 18. Jesus het die 12 op sy geneem en vir hulle gesê, kyk, ons gaan nou Jerusalem toe. Hy is nou baie na by die stad. Hy, die seun van die mens, sal uitgelewer word aan die heidene. Hy sal bespot en beledig word. Hulle sal op hom spoeg, hulle sal hom geesel om daarna doodmaak. En op die derde dag sal hy uit die dood opstaan. Daar gooi Johannes en sê, dis wat Jesus in Jerusalem gaan doen. En dan staan daar, die disciples het niks daarvan verstaan. Verstaan niks wat hierdie Jesus praat nie, maar dis Jesus op pad Jerusalem toe. Nou kom ons baie naby. Jesus het naby Jericho gekom. Jericho was naby Jerusalem. Wat doen hy in Jericho? Hy maak 'n blinde man gesond. Daarna die volgende wat vertel, Jesus het in Jericho gekom, hy was op pad deur die stad, wat doen hy in Jericho? Saggeus, die klein mannetjie klim in die boom, Jesus sê, hy moet afkom, Jesus verander sy lewe totaal so, dat hy sê, al die geld wat ek gesteel het, gaan ek teruggee, dis Jesus op pad, buite Jericho, in Jericho, en nou, kom hy na by Jerusalem. Nadat Jesus hierdie dinge gesê het, hy het 'n gelykenis vir hulle vertel, dat hy voor hulle uitgeloop op pad na Jerusalem toe. Hy is so doelgerig, so vasbeslote, dat hy voor hulle uitloop, ek gaan nou doen wat God my gegee het om te doen. Dis Jerusalem. Toe hy na by die stad kom, teen die aftrand van die Olyfberg, het die hele skare juigende volgelinge God uit volle bors begin prys. Is nog nie in die stad nie. Buiten is die Olyfberg. Hy kom het in die berg af, haal hy Jerusalem voor hom. En nou gebeur hierdie wat ons gelees het. Hy stuur iemand en sê, gaan haal het donkie waarop hy nog niemand gery het nie. Hulle kry die donkie, bring hom, help Jesus op die donkie. En nou sit hierdie skare wat voor hom uitloop, juigende skare wat uit volle bors God loof en prys. Nou, dis net Lukas wat dit so beskryf. Griek staan nou letterlik, dis 'n skare wat blydskap het. Hulle is bly. Hulle is ongelooflik opgewonde. En dan sê Lukas, omdat hulle die wonderlike dinge gesien het, die wonderdade wat hierdie Jesus gedoen het, dis 'n skare wat op pad was na hierdie groot fees toe, want hulle het nou maar geloop en party het nou maar so met hulle kamele ook daar aangekom. En nou het hulle buite Jericho gesien, 'n blinde man word gesond. Wow, dis wat hierdie man doen. Hulle het gesien hoe Saggeus die tollenaar, die skatryk man wat synige se lewe verander en sê, maar ek gaan alles wat ek het weggee. Dis genoeg rede om opgewonde te wees. Dis nie waar nie. As jy sien dat Jesus iemand gesond maak, as jy beleef dat Jesus se mense lewe verander vandag nog, dan wil ons saam juig, saam opgewonde wees. Maar die skare juig,
omdat hulle verstaan of iets daarvan insien van hier is die Messias koning, hier is die lang beloofde belofte wat in Jerusalem gaan waar word. Die Godstad, die Messias wat kom. En hier Messias bring vrede. Dis hoekom hy op 'n donkie ry. Iemand wat die oorwinning met die swaard kom haal, 'n koning, ry op 'n wit perd. Dis Openbaring, sien ons Jesus op die wit perd. Hierdie is die koning wat nederig vrede kom bring. En dis wat hulle sing. Hulle sing Psalm 122. Loof hom, hier is die koning. Dis die koning wat kom vrede bring. Vrede in die hemel, vrede op die aarde. Dis die boodskap. Ek dink nie hulle het besef dat het op 'n ander manier gaan wees as wat hulle verwag het nie. Maar hulle weet, hier kom 'n vredeskoning. God se Messias kom, die belofte van Jesaja, van blydskap vir Jerusalem, die is besig om waar te word. En Jesus los hulle, want dit is waar, maar hy weet, dit is op 'n ander manier waar, as wat hierdie ouens verwag, dit moet gebeur. Dis die blydskap, dis die vreugde. En nou lees ons, toe hy na by die stad kom, teen die afdraand van die Olyfberg, het die hele skare juigende volgelinge God uit volle bors geprys, en, maar toe Jesus nog nader kom, aan die stad voor hom sien, het hy daaroor gehuil. Wow! Mense sê, wow, maar dis nou verder teen die Olyfberg af, hy is nog nie in die stad nie. Nou sien jy hierdie mooie stad, hierdie stad moet die vibe. Hierdie stad moet opgewonde feesgangers. Die Godstad, die Koningsstad, ek is die Messias wat kom. En dan begin hy huil, bitterlik huil oor die stad. Hoekom? Want hy sê, ek huil oor die stad, oor hierdie Jerusalem, wat eintlik simbolies is van die Joodse volk. Die plek waar die hoë priester gebly het, die plek waar die offerande is, die plek waar die priesters was, die plek waar alles gebeur het, rondom God se verlossing. Dat hulle nie verstaan dat ek God se plan is wat die vreugde moet bring, wat die vrede moet bring. Want hulle gaan my kruisig, want hulle gaan my nie as koning aanvaar nie. Hulle gaan nie aanvaar ek is die Messias wat kom nie. Wee die stad. Wee die Joodse volk wat Jesus nie as verlosser aanvaar. En dis hoekom hy huil, ten spyte van volgelinge wat sê, wow, hier is iets besonders besig om te gebeur. Nee, julle verstaan ten diepste nie die verlossing, die vrede wat God bring nie. En nou sê hy, ek sê nie vir jou Jerusalem, daar gaan nie 'n klip bly, een op die ander nie. Dit gaan afgebreek word. Julle volk gaan swaar kry, die vrouens gaan vlug, later die profetiese rede voorspel Jesus dit weer. En dit het gebeur. 70, 72 na Christus, toe kom die Romeine en hulle maak die stad weer plat en hulle breek die tempel af, sodat hy vandag Dome of the Rock, moskee gebou is op die plek waar die tempel was. En deur onder, tussen die klippe, daar is die tempel. Hoekom? Omdat julle nie dag verstaan het toe God julle verlossing vir julle gebring het nie. In my, die Messias. Die volk is opgewonde, die skare juig. Verstaan iets van die koning wat kom. Jesus sê, julle verstaan toch niks. En dan hierdie gesprek. 'N paar fariseërs, en dis hoe tussenin, dis ook met belangrike, sê vir Jesus, meneer, maak asseblief hierdie volgelinge stil, hy antwoord, ek sê vir Jesus, hulle stil bly, sal die klippe uitroep. Nou, ou moet mooi probeer verstaan, wat wil Jesus sê? Maak stil hierdie klomp asseblief, dis irriterend, en hulle moet eintlik vrede probeer handhaaf, want net nou, want die keiser is al opgewonde, Herodes is jaloers, nou kom hulle sê, hoor, hier kom die koning van die Jode in. Asseblief, laat ons net vrede kry. Nou nie met hierdie politiek kom nie. Nou sê Jesus, jy gaan nie stil gemaak word nie. Jy gaan nie skare kan stil maak nie. Dis feite. En wat hy nou eintlik sê, is hierdie klippe wat afgebreek gaan word,
gaan 'n boodskap dra van God het die volk besoek. Jesus het gekom om te red. Julle wou nie hoor nie. Die klippe gaan die boodskap dra. Dit het my nou laat dink, ons is waarskynlik dan nou nie daar nie, maar aan kerke wat al toegemaak het, waar die gebou staan en waar die klippe die boodskap dra, hierdie was waar God aanbid is, hierdie was waar Jesus mense verlossing gebring het, nou staan het leeg. Ek dink in Europa, het was daar kerke besoek, wonderlik, die van julle wat daar was, prachtige, wonderlike kerke, dan word het net 'n besoekersgeleentheid, nee. Daar word nie meer kerk gehou nie, kerk is nie meer nie. Die klippe, die mure, die strukture gaan uitroep. God het gekom om verlossing te bring. Dis die teks. Nou, broer en suster, waar laat het ons vier, Palmsondag, voel jy in jou hart ook dalk om te sê, wauw, die koning het gekom, ek wil juig, vrede in die hemel, vrede op aarde. Want waar die hart van vol is, loop die mond mos nou van oor. Ons het daarom gesing. Regtig. Of gaan die struktuur neer, dit sal nooit gebeur nie. Dat die mure uitroep, hier is die boodskap verkondig, hier het Jesus gekom, nee, dit sal nie gebeur nie, ons is sy kerk, ons is deel van die jubelende skare. Wat dan moet uitgaan en die boodskap moet gaan dra, wees my getuies, want jy sien, jy moet nou ook mooi verstaan hoe Lukas sy evangelie en Handelinge skryf. Jesus bring die boodskap tot in Jerusalem. Daar is die kern, daar word hy gekruisig, daar staan hy op, daar is die oorwinning. En wat gebeur? Van daar af, die twee mense op pad na Emmaus, Kleopas en sy vrou, is mos nou eintlik familie van Josef gewees, Josef se boetie en sy vrou, die wonder, wat het in Jerusalem gebeur? En dan kom stap Jesus saam met hulle en sê maar, kom ek sê vir die skrif is vervul, die Messias het gekom, en sy draai om en hulle hardloop en hulle sê, maar ons het 'n boodskap en Handelinge, toe die Heilige Gees kom, maak van gewone mense getuies wat van Jerusalem af die wêreld in die boodskap van vrede gaan verkondig. Vrede tussen jou en God. Nie politieke vrede nie. Jesus het nie die Romeine laat weghardloop nie. Hy het dit nie verander nie. Maar hy het 'n vrede gebring waaroor die hemele en mense juig. Vrede wanneer God in Jesus jou lewe verander, sag gees. Vrede wanneer God deur Jesus jou blindheid wegvat, dat jy kan sien die man buite Jericho. Vrede wat jou kan laat sing, hierdie God het in Jesus nuwe lewe vir my gebring. Ten spyte van my omstandighede, ten spyte van waar ons is in Suid-Afrika, ten spyte van stikkende riole en pype, ten spyte van beerdkrag, het God in Jesus vrede gebring, vrede. Vrede hier binne, wat sê, hierdie goed gaan my nie omgooi nie. Want hier dieselfde Jesus leef, hy het opgestaan. Praat daaroor met mense. Ek het al jare terug mos nou in die kerk het ons EE3 kursus gedoen en om te leer, so getuig jy oor Jesus, was altyd vir my vreemd. Want waar die hart van vol is, loop die mond mos oor. As ek iets het om te vertel oor Jesus, dan kom die situasie mos wat ek kan sê. Nie waar nie. Dalk, dink so. Palmsondag, een skare wat jy, een Jesus wat heil, ek en jy, wat die boodskap het, hy leef, hy het oorwin. Amen. Heere God, dankie, Jerusalem het vir ons ook nuwe betekenis gekry, die nuwe Godstad wat op pad is, wat maar net sê,
U altyd by ons, ons altyd by U. Maar Here, intussen roep U ons om uit te gaan. Met my lewe, met my manier van dinge doen en hoe ek praat, 'n boodskap te dra. My Jesus leef. Here, ons bid vanmôre vir vrede, maar nie 'n vrede wat polities gesien kan word nie, want dit het U nie bedoel nie. Vrede in mense lewens. Laat blindes kan sien, geestelik blindes kan sien. Dat mense wat inhalig na binne leef, nuwe lewe kry. Dat ons kan loof, God het in my gesin 'n nuwe vrede kom bring. Seën ons, Here, as ons in hierdie week op pad is na Paasnaweek toe. Loop saam met U die pad. U is by ons. Aan U al die eer. Amen. U kan die Here nou met U dank op. Kom wees die sout, ja kom wees die lig, die draers van God se liefde, wat harte genees, gelei deur die Gees. Ja kom almal en wees water wat lewe gee. Yeah.